Oefie. Oh my word, die staan hy reg voor ons. Kan jy dit glo? Kom uit, blaas. Kom uit, kom uit. Ek kan nie rap nie. Ja, oh, hy is my fuck. Waar is die RPG dude? Ja, oh. Oh, hy is dood, ek kan play het om. Wat, ons kon sy kit van opstel het. Ach, what the... Sien, don't spawn on fucking Jay. I feel a YouTube tonight.